Goeiemorgen vrienden, ek is vroeg wakker vanoggend. Dit is een heerlijke ochtend hier buiten en mens hoor die voels, want het is stiller is gewoonlik, want hier achter ons is een pad en gewoonlik is hier pad verskrikkelijk bezig, want dit nie in die lockdown is hier, maar in my huis is ook gewoonlik, wanneer hulle wakker is, is daar gewoonlik baie bedrywighede. Zelfs as my vrou klaar maak, is daar altyd iets wat sy in die achtergrond speel, soos muziek of sy luister na iemand. Maar dit laat my denk aan hierdie tyd, ons sal staan op die vooraand van Paasnaweek. Dis omtrent so 2 weke van nou weg. En hierdie boodskap van Jesus wat vir ons gesterf het en opgestaan het, is so groot boodskap, is die grootste gebeurtenis wat daar was in die geskiedenis van hierdie wêreld. Nie hierdie gebeurtenis waarin ons ons nou bevind in die lockdown nie, maar hierdie gebeurtenis van Jesus wat gesterf en opgestaan het. Maar ek hoor ook die stories van mense wat die afgelope tyd na my toe gekom het in hierdie tyd van bekommernisse. Mense wat nie seker is oor hulle toekoms van hier af nie. Mense wat dalk nie 'n salaris gaan hê aan die einde van die maand nie. Mense wat dalk nie 'n werk gaan hê aan die einde van die maand nie. Mense wat met 'n stryd is met 'n siekte wat moet chemo kry. Dit is goed wat bekommernisse bring in mense se lewens. Ander mense wat onseker is oor wat hulle van hier af moet doen. Maar kom hierdie gedagte by my op. En dit is net nadat Jesus gesterf het, het hulle hom in 'n tuingraf, soos wat ek nou in die tuin staan, het hulle hom in 'n tuingraf gaan neerlê. Ek glo dit was ook half 'n lockdown, want daardie tyd was het Pasga en die Jode was beveel om nie rond te mag beweeg en so in daardie tyd nie. Dit was gewoonlik die traditie. En op die sondagoggend, sê die Bybel, vroeg die oggend, het daar mense gegaan na die graf toe om Jesus se liggaam voor te berei. Die disippels was, meeste van hulle was toegesluit in 'n boervertrek, sê die Bybel, want hulle was bang. Bang dat hulle iets aangedoen geword het. Hulle was sonder hoop. Hulle was vrees bevange. Maar toe die mense, die vrouens, by die graf kom, was daar niemand nie, want Jesus het opgestaan. En dit laat my dink aan, in die stilte, soos wat ons nou onself beleef hier so in die lockdown, waar ons so bang is, waar ons vrees bevang is, want ons weet nie die toekoms nie, werk God in die agtergrond. In die stilte werk God. En daar is 'n oorwinning vir elkeen van ons, vanuit die stilte uit. Paulus kom en dan skryf in Romeine en dan sê hy, dat ons dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, werk in ons. En ek wil jou aanmoedig met hierdie woorde vir hierdie maand, vanuit hierdie lockdown, moenie moed verloor nie. Daar is krag in die agtergrond wat vir jou werk. In die stilte werk God vir ons. Amen.